Mense se klere gesteel vir 'n lewe en dan verkoop as tweedehands. Ek kan dit doen. Ek kan pickpocket. Ja, regtig, slaap. As ek my vingerskap is, waar trek ek gou hemp? Wel, baie in die slaap trek ek gou hemp uit. En waar maak ek dit sien nie, nou klap hy my. Slap. Dis al wat julle vanaand kry, jammer. Okay. Julle moet by Nakita of Karools gaan 12 uur in die aand, né? Dan. As my vingerskap is hier, waar jou hemp is daar aan jou lyf. Jy gaan hom sien tot ek hom vir jou wys en dan gaan jy wonder hoe het ek hom gesteel. Maar vir nou is hy daar aan jou lyf. Waar weet waar kry ek? Ek kan pickpocket, soos ek sê, ek kan klere steel, ek kan wallet steel, selfoon, ek steel die lot. Ek gaan jou hemp van jou lyf af steel sonder dat jy weet. Hou vas jou hemp. Hou vas jou hemp. Ek gaan 'n bietjie verder weg staan net om dit vir te maak. Check. 1 2 3. Daar's hy. Dit raak beter ek in jou broek en jou onderbroek van jou lyf af steel sonder dat jy weet. Ian! Nee, hy gaan nie daarvoor van. Waarom is wakker? Wakey, wakey, bye, donkey, go see for my lekker aan de kap. Oké. Zodra je hem bij aan